Die jonger broer moes bekeer het met 'n opregte hart. Hy moes bekeer het met 'n opregte hart. En ons lees in Lukas 15 vers 14 sê, nadat hy alles deurgebring het, het daar 'n kwaai hongersnood in daardie land gekom en het hy ook begin gebrek ly. En dan is ons in vers 17, toe kom hy tot inkeer en sê, my pa het wie weet hoeveel dagloners en hulle het almal oor genoeg kos en hier vergaan ek van die honger. Nou, hierdie is baie belangrik, want bekering is belangrik. Sien, ons het hierdie hele gesegde wat ons sê, die Here is lief vir die sondaar, maar hy is nie lief vir die sonde nie. En dan moet by my en jou ook half en half 'n gedagte wees om te sê, sonde is nie okay nie. Sê vir die ou langs aan, sonde is nie okay nie. Hierdie verhaal is nie vir my en jou om te sê, hoorie, al die sondaars moet hier by mekaar kom en is okay as hulle sonde doen nie, want ons gaan niks daaroor sê nie. Dis nie wat hier gebeur nie. Hierdie man het tot inkeer gekom, hy het tot bekering gekom, en wat beteken dit? Dit beteken, hy het sy sonde laat staan. Amen? Hy het laat staan. Toe hy daar by die varke was en hy moes, toe besef hy hoe verlore hy is, hy besef hy kan nie so aangaan nie, en het werklik tot bekering gekom. En dis iets wat ek en jy ook moet deurgaan. Ek en jy moet, ons kan nie aanhou met ons sonde en sê, weet, ek is maar nou die lelike eentjie in die koninkryk so, maar die Here verstaan, hy verstaan, ek het hierdie sonde en ek gaan aan daarmee nie. Ek en jy moet hardhandig werk met die sonde in ons lewe. En dis wat Spreuke sê. Spreuke 28 vers 13 sê, wie sy sonde wegsteek, moet niks te goed te wag, wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. So met ander woorde, daar is beslis druk op die verlore seun, op die seun, die jonger seun wat weggeloop het, dat hoorie, ons aanvaar almal, maar dit beteken nie ons kan aangaan met ons ou lewe nie. Wat help dit? Wat sê ons van die kruis van Jesus as ek net aangaan met my ou lewe, as ek nie daarvan afsien nie? Jakobus sê dit so mooi. Hy sê, as jy weet wat die regte ding is om te doen en jy doen dit nie, is dit sonde. Nou ek weet sonde is 'n politieke inkorrekte woord om te gebruik. Ons mag mos nie vandag meer sonde gebruik nie, want jy gaan iemand affronteer. Maar julle, ons moet dalk op kaarte met mekaar speel en sê, hoorie, daai sonde wat ek so aan vashou, wat vir my 'n gemaksonde geword het, is nie aanvaarbaar voor die Here nie, en ek moet bekeer daarvan. As daai verlore seun nie opgestaan het en tot inkeer gekom het nie, sou hy net nooit teruggekom het en die Vader sou hom nooit kon herstel nie. En dis hoekom dit belangrik is om hierdie ding vir mekaar te sê, ek moet kyk na my eie lewe. Ek moet introspeksie doen en sê, sonde is nie okay nie. Amen? Amen. En daarom moet ek daai uitdraai maak in my lewe. Ek moet wegdraai van my ou lewe. Ek moet wegdraai. Beteken, ons wil Jesus hê, maar ons wil nie ons ou lewe los nie. Is dit nie so nie? Ek wil my roomys altyd voor ete eet. Waar is die jong mense? Ek wil nog my sonde doen. Ek wil nog, en ek wil glo met my hele hart, maar die Here gaan verstaan, en dis eintlik okay. Maar tot ek en jy op 'n punt kom en vir mekaar in die oë kyk en sê, dis nie okay nie, dis nie reg nie. Ek kan nie 'n bespotting maak van die kruis van Jesus en aangaan met my ou lewe en ek moet wegdraai. Ek moet by die kruis van Jesus